Ja, wat? Dis nou wat ek kom doen, Trawe, en dis nou wat hy ander man ook gemaak het aan ons. Dis maar nou ons moet sit, jong, want ek het veel slegte nuus. Die gaste het gecancel. Hulle sê die mense sê as hulle hier was, dan verloor hulle. So, Nee, is nie waar nie. Is nie waar nie. Dit is nie waar nie. Ek man is aan met jou gesels. Ja, maar ek kom. Ja, wat? Maar hey, goeienaand en welkom. Jy is weer ingeskakel by Na die Naweek. Natuurlik die plek, die beste plek om te wees op 'n Maandag aand. Die plek waar ons gesels oor die ding wat saak maak in die Boland. Dis natuurlik Boland Rugby. Oh, ek moet seker om verskoning vra oor die laat begin. Sy kan nie. Maar ons bly mos maar in Suid-Afrika. Ons bly mos maar in Suid-Afrika. Trawe? Trawe, ek is Is it on? Is it, Ja? is it on? Leon, Leon. Hey, naand, goeie naand, goeie naand julle. Hoe gaan dit daar by die huis? Laat ek die Jammer dat mense ons 'n bietjie gehoor. laat begin het weens omstandighede. Ons gaan nie niemand blameer nie. Ons gaan net sê weens omstandighede. Maar welkom vir almal. Dankie. Ja. Baie dankie dat jy my weer eens hier het vanaand. Ek wil net 'n spesiale shout-out gee daar vir iemand daar. Vir wie? Sis. Terwyl Trawe gereed maak vir sy shout-out aan goeienaand Marius Humphries, Fabian Brukkels. Ja, ek kom weet net hoe, maar Telkom is binne, Marius, Sanobia Arendse, Kurt Hans, Denver, Denster en dan Aiden Abrams. Oh, sal ek nou my kollega se naam se van mispronounce. Ja, natuurlik moet ons maar om die goed werk. Die gaste cancel, Eskom cancel. Wat nou nog gaan gebeur of nie gebeur is, is buite my beheer. Hey, ek het Trawe, deesdae is dit is die gediggies en gesiggies en gesegdes en goed. Dit loop hom taamlik die kant by my, jong. Ek weet regtig nie wat gaan aan nie. Is nou al hier nou weer eens skielik uitgekom. Ek weet regtig nie. Sê vir my wat. Kan die mense my hoor daar by die huis? Goeienaand Bradley Sallies. As hulle nie kan hoor nie, bly dan net stil. Ek weet nie of mense my kan hoor nie, McNeil. Maar ja, spesiale groet daar aan. Ek wil eens te hoor, kan die mense my hoor? Kan die my hoor? Can you hear me? Ek. Ja, kan jy my hoor? Ja, jy sit hier langs my. Oké, nice. Sorry. Spesiale groet daar aan Z King. En dan ook Lazy List. Welkom, welkom. Tyron Adams is ingeskakel. Graham Lucas is ingeskakel. Wat sê jy? Moet nie laat die mense weer uitsaai. Oké, nee, ons los. Hy. Ek wil daai gaat weer. Marco Berry, goeienaand my vriend. Goeienaand. Jaden Lee Jacobs. McNeil, goeienaand. Dat ek jou nog nie gehoor. Bronwyn Oh, ja. Manuel. Nou goed, jou mense klap. Cassidy Gabriels. Megan Slingers. Brendan Adams. Christopher Spandiel. Johannes Lewies. John Wayne Eksteen. En julle almal is gegroet. Jelton Hendricks, almal is gegroet. Nikki Morris, jy is gegroet. Daily Lesson 365. Ja, is ek 'n koud, Wayland Roos Bierman, goeienaand daar. En dan is dit, ja, maar die, hey! Visser wat ingeskakel is. My groot vriend daar aan die kant in Houston. Ek het maar eers groet gehou, gaan Nee, jy nou? nee. Maak klaar. Kiron, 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 Kiron. Goeienaand. Marius, hy is ingeskakel. Die groot eisteraar van Houston. Ja, goeienaand John Fortuin, Charlton Esau, Marius Humphries, hulle kan jou duidelik hoor tot binne Darling, die plek waar die melk en die heuning loop. Goeienaand Reynou Hartlik en Luke Hansen sê goeienaand jou eyster Trawe. Trawe, maar Reynou Hartlik sê goeienaand sê uit Wellington, uit Roses Bo. En Uitsa, Z King uitsa. sê ook naand uit 'n bibberende koue Wellington. Het was nie so koud die naweek op Wellington nie. Jy was daar Ja, Wellington. Wellington, Wellington, Wellington. Ek het amper pak Wellington. gekry, amper gekry, pak gekry. Nee, dis, ek gebruik mos nou die superglue. Om jou mond toe te hou. Van my mond. As goed, As ek, ja. goeienaand, Jamie Onker. Klaar gelag, hartlike. Groot naam is ingeskakel, McNeil. Uit die Rose is ingeskakel daar uit die kant van Bredasdorp af. En dan met hom my, hy is ook ingeskakel. Rade lyk en lewe nogals. As hy is die waarheid, hy is die waarheid, hy is die waarheid. Ja, en goeienaand ook aan ons partner daar van G-Sports, meneer Andre Scheffers. Welkom by nog 'n episode. Ons gaan Trawe, ek wil dadelik na die results toe. Man wat ek net moet groet. Denzel. Denzel Menaar 6 duim bo, sê die man. Is 'n groot 6 duim, 6 duim. Ja, McNeil. Hulle sê dis Groete duime daar. op. Goeienaand Eldrin Bosman. Ja, dit is baie name terwyl die results opkom, is dit nog net goed. En Eldrin Bosman en Ronaldo Arends. Kyk, dit ding het mos nou weer as so 'n ander draai gevat, maar ons gaan begin by die streek uitdaag. Trawe, daar in die Witzenberg was dit heelwat, dit was vir niemand maklik nie. Tuis weg, die baie geluk aan die spanne wat hulle wen opgetel het oor die naweek, maar Vastrap wat daar Vastrap teen Laplace en met 'n 10 punt oorwinning wegkom daar weg en op die berg wat Paardekloof ook les op sy op hulle tuisveld en in sentraal is dit ook nie weggeloop wedstryde nie. Dennegee wat ongelukkig die span is, al spanne is daar wat geen punt aangeteken het in die Young Warriors. Ek hoop julle het ver getravel vir Dynely en in die Langeberg, dat is my laaste een, het Blue Swallows en McGregor ongelukkig nie opgedaag vir hulle wedstryd nie. Aan die kant daar van die Weskus, Swart Weskus, McNeil, Young Eagles het daar weer vir Young Tigers gewys. 40 punte is baie, jong. 40 punte voorsprong. Ja, nee, dit Is is baie. 40 punte van as jy dit nou aftrek, dan is dit 40 punte. Dat is het 40 Ja, 0. 40-0. In die Noordweste het ons daar vir Red Stars en Golden Swallows wat ook daar geen punte aangeteken het. Ongelukkig het hulle nog vasgevang. Maar in die Breë Rivier het ons 'n wedstryd daar gedoen. Rawsonville en Town Park. Touw Park, wat? So, hoe sê men? Touwpark, ja. Touw Park. Touwpark, Touwpark. Dat is mos nou, het lyk Engels, ja. Rawsonville wat daar kom met die, wegkom met die oorwinning. 23 teenoor die 18, maar in die Overberg het die dinge weer geneek. Daar is dinge nou weer heel die mekaar gegooi. Maar eerstens, baie geluk aan, dink is Elroy Plaatjies se mense daai kant in Villiersdorp. Met daai oorwinning eerstens en dan met hulle promosie na die groot uitdaag. Ons sien uit daarna om julle te hê hier in die groot uitdaag te huisves. In 2024 seisoenjaar. Ek hoop julle gaan die tyd geniet. Ja, alle sterkte daar, manne, alle sterkte. Ek sien daar was ook 'n post gewees wat die manne staan daar. Toe sê hulle dis die regte mafias. Goeienaand aan Sadre Chet Petersen, Colin Jantjies en dan John Owen Fortuin sê Saffies up. Goeienaand, dit is die uisterste uister, né? Ek het weer 'n video gekyk van een van die uisterste drie. Ja. Man, dit is net wêreldklas. Niemand anders. Brendan Lee Dixon. Ja nee, groot uister, die ouer die daar videoetjie aangestuur en hy het Hy het dit vir gewys, my gestuur, hè? Hy het weer gestuur. Nee, hy het Iemand dit op anders? Facebook gesit. Hy het dit op Facebook gesit, want ek het op Facebook gekyk. Oh, maar iemand anders het dit vir my gestuur. Maar nee, definitief een van die spelers wat ons definitief moet dophou in die Boland. Definitief. McNeil, daar wil ek nog 'n paar manne groet hier. Theodore. Ntika. Nee, man, die man is daar van Safkol, jy weet mos. Ons groot vriend daar, die ou gaan seker, hy is nou seker excited nou om te wag. Wat gaan die voorskou wees vir die naweek? Ja, hy sit en wag. Definitief. En Sit dan op jou stoel, Tinka, sit op jou stoel. Malcolm Baartman, hy sê naand manne, die warmste kommetyd is in die Boland. Hy kyk altyd die Kimberley uit. Trotse Bonnievale Bluebirds supporter. Hoop julle saai die naweek vir ons Hemmies teen Bluebirds uit. Daar, hy, alles van die Kimberley, nee. Hy kyk die Kimberley uit. Ja. Kyk, ek het die naweek gesê, Dan Darling, as jy jou besigheid adverteer, dan kan jy verseker wees dat mense reg oor die land, daar is weer bewys, en reg oor die wêreld. Kyk, van ons het al mense gehad uit Italië, Engeland, Amerika, Australië, Turkye. China? Ek het die mense van China, die het ze gesê? China. Ek Nee, het ek het mense nie gehad van China gesê China, nie. Saterdag. Die mense gegroet ook. Ja. Mr. Nardie Groenewald is ingeskakel. Hy al die pad uit Houston uit, skrik van niks. Ja, McNeil, Rowan, Rowan, goeienaand, my vriend. En goeienaand ook Selwyn Herman en dan goeienaand die Eyster Binnesenter Pieter John Bester. Bester wil weet, Trawe, wie gaan ons die jaar verteenwoordig? Ek dink dit is in die top 12. Daai is 'n vraagie vir jou, sê spesifiek. Maar Villiersdorp wat daar wegkom met die 70 punte oorwinning, 70 punte. En dan Seahawks wat gly daar in die klokkeland. Was seker bietjie oorverdowend, die klink van die klokke. Maar dit maak dinge nou weer oop. Nou het Seahawks en Universal. Universals dieselfde punte. Universals lê tweede op die point difference. Ons gaan later kan ons na die Ja, log ons kyk, moet definitief. Maar dit is oop, dit is oop. Beide spanne het die 5 punte nodig of moet 5 punte ten minste kry om seker te wees hy gaan top 12, top 14 speel en promosie, relegasie wedstryd. Naand, Goeienaand Frazano, Kivits Bradley Mentor en Hy is 'n groot naam, jy moet 'n groot naam. Ja. Jou. En dan die laaste een is Universals wat die punte opgetel het aan Elandskloof. Dat sê vir my indien Seahawks daai wedstryd daar sou wen teen Atlantics, was dinge baie makliker vir hulle gewees teen Napier die naweek. Ek ken die loskakel daarop van Napier as my kollega van Bredasdorp. McNeil, ek moet gewoon net hier 'n paar manne groet. Okay. William Irwin, goeienaand, my vriend, hy het die gas by het. Franklin Koen sê, "Naand Trawe en McNeil, ek soek julle al twee in Grabouw die naweek, asseblief." Gresham Visser sê, "Naand manne, ek mis vir Kabamba." Oh, hey. Iemand Dis het my saak, is 'n iemand saak. het my vanmiddag 'n boodskap gestuur. Ons gaan nou groot uitdag doen, hè. Iemand het my 'n boodskap gestuur en gesê dat maak net seker hy Kabambas vanaand weer. Ek wil hom deur die foon aan sy nek geriep. Ja, nee, dat het Ja, daar is die Moet ons die afhandel nie. Ja, Handelen af. Ek het 'n koekie saamgebring as ek moet. Die log Trawe, soos ek kyk, beide op 60. Hulle gaan nou nie meer Villiersdorp kan inhaal, die Villiersdorp wat die streektitel daar wen. Baie geluk aan hulle met dit ook. Maar die wedstryde, hulle speel nou ongelukkig net teen mekaar. Hoe interessant sou dit gewees het as Universals en Seahawks teen mekaar moes gespeel het? Ja, interessant, interessant. As hy hom wen, as hy deur Universal sou hom dalk net wil draw, want die point difference is in hulle guns. Maar nou moet beide spanne die 5 punte optel. Universals teen Struisbaai en ek dink beide van hulle travel. En Is moeilik in Seahawks Struisbaai. teen Napier. Ja, is moeilik in Napier ook. Greyton het vasgeval teen Napier. Daar. Greyton het En Seahawks het vasgaan val op Greyton. Vasgeval, vasgesit daar in die bos. Ja, nee. So dinge gaan en dit gaan nie vir jou, die 4 punte gaan nie genoeg wees nie. En snaaks genoeg is 6 en 7 wat een van daardie twee spanne se harte twee of gaan drie, breek. Ja. Ja, dat is Ja, interessant. Nan Jordan Swarts. Maar dat gaan ook Seahawks sal natuurlik hulle wedstryd moet wen met maksimum punte en dan ook hoop dat Struisbaai doen hulle 'n guns en gee Universals dalk net 'n maksimum 4 punte of geen punte nie, sodat hulle top 14 sal kan gaan speel. Dink jy daar gaan gunsies wees hierdie naweek? Iemand sal indien daar nie 'n gunsie is nie. Dink jy daar gaan gunsies wees? Ek is nie seker nie. Ek Ja, kan jou ek dit weet nie. beloof, Trawe, dat of daar 'n gunsie gaan wees, kan ek jou nie sê nie, maar in die breë Langeberg het, of nee, in die Weskus, jammer. Ons gaan nou weer opvat. Het die Boland kampioen weer gewys hoekom hy die Boland kampioen is en die titelhouer in die Weskus is Saldanha Bay, wat daar Saldanha Bay. Pakketberg Eina is hartseer, is taaf, jong. Hulle was weer moeilik gewees. Ja. Ja, wat daar weer kom met 'n baie groot oorwinning. En dan die wat sentraal gaan ek vir jou gee, man. Die wat sentraal? Roses United teen Bella Vista. Wedstryd wat ons gedoen het. McNeil, ek wil ook net groet daar Koning Willem se groot Robertson Rangers supporter. Hy's ingeskakel. Maar McNeil, hier het ons vir Roses United en Bella Vista. Bella Vista laas jaar uitstekend gedoen in die top 12. Hierdie jaar goeie rugby gespeel, maar ongelukkig hulle val vas daar op Boland Stadium. Teen die magtige Roses United. Ek moet ook, ek weet nou nie of hy alright is nie, Mark Andries. Hy het seer gekry in die wedstryd, so alle sterkte daar vir hom as hy baie seer gekry het, maar ons stuur ons liefde daar aan die man. Maar McNeil, fantastiese wedstryd. Ag, ek het hom gaan kyk. Wedstryd wat kliphard was. Wedstryd wat ek dink om te kan sê, as ek gaan dit sê, Roses United is die Roses United wat die mense al die jare geken het. Hulle is terug. Iemand het dit gesê dat dit is Roses Town en Safcol wat op die oomblik net verwoesting saai voor hulle plat vuur. Maar ons kom by die voorskou en kyk teen wie gaan hulle speel. En dan my ene in die Swartland. Darling, bietjie stadig begin. 9-0 agtergeloop. Dink eerste 3, 4 strafskoppe. Wesbank kant toe gegaan, bietjie dissipline, bietjie heel wat af. Hopeloos te veel strafskoppe. Maar skielik net die wedstryd teruggeruk in die balans en dit is so rustyd toe. Ek dink die telling was baie naby rustyd. Teruggekom. Toe sê iemand agter my by die draad, as begrafplaas toe, laat die bene opstaan. En mens, Trawe, dit was asof 'n heel ander wedstryd begin. 'n Heel ander wedstryd. Ek het dit gesê voor die wedstryd Darling en tydens die wedstryd, Darling sal maksimum punte moet optel indien hulle in die terug wil kom in die title race en seker maak en dan ook seker maak Wesbank kry maksimum 1 punt of geen. Uitstekend gedoen. Darling kan nou die streektitel vat. Twee wedstryde in hande, ek dink 3 punte agter Wesbank. Die streektitel is hulle sin om te vat. Indien hulle hom nie vat nie. Is dit hulle eie skuld? Ek sê dit weer, as jy nie top 12 gaan speel nie, Is jou eie skuld. dan is dit jou eie skuld. Ja. Die naweek, ons kan gou weer terug gaan na daai wedstryd toe, die Seahawks en Universal se wedstryde. As jy nie top 14 gaan speel nie, Is jou eie skuld. as Kan ek die Darling nie daai bus blameer? streektitel vat nie, dit is hulle sin om te vat. Jy's 3 punte agter. Jy het 'n wedstryd in hand. Jy kan hom vat, maar 'n fenomenale wedstryd. Gemoedere was hoog nog voor die fluitjie geblaas het. Dat het net gewys wat dit vir die twee spanne beteken. Beide ondersteunersgroepe vir die 80 minute agter hulle gestaan en rugby het geseëvier, man. Baie Dit lekker was daar in Darling, fantasties. né? Dit was, oh, dit was Mense is lekker. Ons was soos royalty getreat, op die hande gedra. Goeienaand, meneer Jacques Brinkhuis en dan meneer Kurtley Boysen, een van die topklas skeidsregters in die Boland. Maar in Is die hy ingeskakel? Ja. Sê Kurtley moet bly daar. Hy moet nie weggaan nie. Hy is ietsie wat ek wil vra vir hom. Okay, ek hoop hy gaan vir jou kan Sit 'n antwoord. bietjie, sit 'n bietjie superglue op hom. Nou. Ah, moet ek hom vasglue? Glue hom vas. Ah, in die Breë Langeberg, ah, goed om te sien Bonnievale United, Bonnievale Bluebirds. Byna weer fout gemaak. Is terug op die wenpad. Nee, jy het Aston United. Jy het reg gepraat. Aston United en Bonnievale, Bonnievale Bluebirds, ja. Bonnievale Bluebirds wat hom vat daar, né? Ja. Tuisveld? Tussen die plate. En dan my groot vriend Denzel Minnaar, ons het nog wel nie daai wedstryd gedoen nie, maar Proks, Dawie wat hom net vat daar. Maar hy is net met 1 punt, McNeil. Ja, een ding wat ek altyd hou van Dawie en Protea se wedstryde is dis 'n span wat nie sommer paal het skop vir die 3 punte nie, en jy kan dit sien aan die telling. Die manne kan vir jou uit hulle van hulle doellyn af met die net die bal bietjie liggie en sy's de mekaar. Baie spoed reg deur die agterlyn, oh, die vleuels, Jordaan en Ludik. Moeilik. September, Pittig. So in September, daai Samila en Duffy. Sy skop. Hierin. As jy, Sluis. sy moenie skop nie, Ah, skop, ah. skop kantlyn toe. Ja, skop uit. Skop uit, maak Skop seker uit. jy skop uit. Skop uit. Want as jy in Joe in September se hande skop, is dit so goed as skop in Duffy se hande. Is moeilikheid. Jou defense scramble en Daai mense laat vir jou Sy kan stil net staan en seer lyk of kry. hulle jou vasgeglued het. Maar in die Noordweste Trawe, Delicious wat verlede jaar top 12 gespeel het. Gly nou teen Eagles. Ek dink Citrusdal het die baie gehad. En hulle was af, maar die wen daai kant van Invincibles af. Daai is 'n wen. Ja, definitief. Daai is 'n wen. Daai is oortuigend gewen. Daai is oortuigend gewen. Daai is grond gekoop. Daai is soos wanneer sy speel asof hy nie 'n skeidsregter is. En in die Overberg. Sy maak net soos hy wil. In die Overberg. Goeienaand JP, is groot vriend, Mondre Plaatjies en Gerrit van Wyk. Gerrit van Wyk sê: "Trawe, ek like die manier hoe julle uitsaai. Ek geniet julle." In die Overberg, Trawe. Waar wil jy Black begin? Leaves. Bo, ons vat hom bo. Ja, ons vat hom van bo af. Ja, Duffy wat definitief die wedstryd was gedoen deur ons. Ek het gepraat met die commentator. Hy sê vir my dat Gansbaai het die eerste helfte goed gedoen. Maar in die tweede helfte het hy weer 'n bietjie begin afval. Ja. Dat was ook een van ons nuwe kommentators daar, né, McNeil? AJ, waar hy was. Ja, maar dit is wat Grabouw aan jou kan doen. Hulle het so 'n paar weke gelede Hossen getrek tot 'n draw. Byna Safkol vir 'n tweede keer geklop in die derby. Grabouw wat ook uitstekend doen. Maar hierdie een het ek gecall. Ja, absoluut. Ik moet 'n pluimpie gee vir jou en vir pastoor. Hy weet nie wat julle gemaak het nie, maar julle het dit reg gekry. Ons op 'n vasweek. Julle het dit reg gekry. My vriend Zandre is baie ontsteld. Hy het nog nie recover nie. Hy sê hy gaan die naweekie frustrasies uithaal op Caledon. Ek het byna gevra toe ons op pad is, die darling het ek hoop die Edmund is teenwoordig. Toe sien ek hier kom 'n post klaar op die Edmund is moeilik. So Edmund is nie lekker vanaand nie, so moet jy moeilikheid soek nie. Maar Maar nog 'n ding wat hy ook bygesê het, is hy het nog nooit, daar's mense wat vir hom 'n naam gee. Mafia, hy sê mafia. Maar hy het nog nooit sulke mafia's gesien nie. Hy sê daai mafia het hom verbaas. Hy maak het hom verbaas. Ek kon nie help om te lag nie. Ja, hy man is geskok. Ja, die goed wat pastoor in die mou voer. Ai, As pastoor ai. hulle nie skiet nie, hy. Hy, jy, Dan jy. bring hy sy, hulle sê hy bring sy eie piesangskille, laat die manne gly. Maar Caledon wat weer terug is op die wenpad en sommer met 'n stewige 20 punte teenoor Klageraag. Interessant, Trawe, Caledon lê nou onder, as ons na die log gaan kyk, onder Klageraag met 1 punt en Claremont wat rivier toe moet travel. Ah, ah. Ja, Lê hulle nie bo Klageraag nie? Bo, as dit maar ek weet is met 1 punt. Ja. Hulle lê onder Hawston. Met Caledon. 1 punt, dink ek. Ons gaan nou sien. Ja, ons gaan nou na die log kyk, maar is so interessant gewees het om daar te wees. Ah, die councillor, Ek hou van die die speaker. confusion bietjie bring, man, verstaan jy, laat die mense ook wonder, ah, by die huis wat, ah, ta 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 pa. Gaan nou sê Die vir julle. speaker daai kant daar van Claremont, Grant Cohen sê hy het ons baie gemis. Ja, McNeil, kan ons gou 'n bietjie vas staan Ja, hier ek so, het sy gehoor gehuil na my kant toe. En dan ook voor ons nou aanbeweeg na die Hawston en Safco game toe. Jy is bekend met die seentjie Cliffy. Yes, ons het die campaign begin, Back Cliffy, Ja, Back Cliffy. hier op NH Sports TV, waar ons sy Ons wil ook net vir Cliffy sê hy gaan môre in vir 'n operasie, so Cliffy, ons dink aan jou en ons vertrou en ons weet dat die Here jou gaan deurdra en dat die operasie 'n sukses gaan wees en dat jy verfrissend sal wees daar uitkom en wanneer jy die regte ouderdom is, wanneer jy kan klub rugby speel, Dan kom speel jy vir Teslasdal. Jy's klaar geboek. Jy kom nou al vir jou agste, man. Daai kind daar loop die hele. Kyk, ek dink net Ek maar ek weet waar ek belê. Ek Hy weet waar is ek nou belê. hoeveel jaar oud? Hy is onder korreksie, jene, die speaker moet nou eintlik opgewees het, man. Is hy nie daar by jou nie? Nee, Dat ek het hy hom nog nie gesien nie. Ek dink Cliffy is nou ja, of ek dink ja of ja. Ja, en ja hy of is 12. Byna en ek sal sê hy is klubrugby groot. Ja, hy is 1 punt, hy is omtrent so groot. Ek dink hy is groter as die kaptein van Claremont. En sy mooi kyk op die foto's. Hy man is huge. Ja, 11 jaar oud. So, teen die tyd wat hy klubrugby ouderdom is, kom ons sê 19, 20. Dis hy man 'n reus. As hy man moes die bal optel op die vyf, wil ek nie hy flank of hy agste man daar wees. En ons skop net hoë bolle dat jy so Cliffy. Ja, nee, pak. Imagine. Imagine. Hy sit hom of hy hang net so agter die loskakel, laat hom hoog hang. En sodra hy afkom met hy bal, dan smeer hy man jou. Yes, like it. Ek sê heeldag, Cliffy wat daar nog 'n stukkie grond koop. Ek Cliffy wat daar nog 'n stukkie grond koop. Cliffy wat daar nog 'n stukkie grond koop is. As heeldag net grond wat gekoop word. Ja, ons gaan vir 'n vinnige advertensiebreek en dan is ons terug met die laaste result en die voorskou. Welkom terug. Ja, Trawe, ons was by Cliffy. Ja, ons is by Cliffy. Wat vir Tesla daar gaan speel as hy groot is. Okay, lekker, Trawe. Kan ek jou loskakel wees? Enige tyd. Ek sit hom net op. As ek Cliff, vat hom hier in. Ja. En vir al hy manne wat so ronddans hy is Colby la, Colby is mos nou baie van die manne se helde. Colby la, Damien Willems, die manne dans mos nou Hulle rond. dans nou, ja. Nooit. Ek skop hom maar so na jou kant toe. Cliff, vat hom. En dis nie 'n illegal tackle nie, dit is Dis net solid. Ja. Dit is net, ja. Sy Lyk staan soos nie 'n op na pannekoek as ek sy klaar staan nie is. op na dit nie. Sy gaan van die veld af. Ja, maar die wedstryd van die naweek in die Overberg, dit was 1 en 2 of nee, 1 en Nee, 2 en 3. 2 en Dit 3, was 2 en ja. 3. 2 en 3. Safkol en Hawston, 'n fenomenale wedstryd. Wedstryd wat alles opgedis het wat verwag was van dit. As dit by daai result kom, dan kan ek net sê, well done, Safkol. Hulle kanse die beste benut en gebruik gemaak van die geleenthede wat daar is en Soos kaptein Brendan Hunter gesê het, dis die een wat die wedstryd gaan wen is een wat dit die meeste wat dit soek. die meeste wil hê. En beide spanne het uitstekende rugby Uitstekend, jy gespeel. kan niks wegvat van Hawston af nie. Ja, en Niks. McNeil, ek moet sê dat Safkol het so 'n bietjie van 'n diepte. En in die top 12 in gaan jy dit nodig hê. Ja, jy gaan Om daai diepte te hê, verstaan? Maar dan, maar ek wil net vinnig 'n vraag los. Daai diepte wat jy gaan bring, is almal opgewasse genoeg om op hy level te kan. Ek meen as jou loskakel afgaan, Baan is dit so 'n ligte nigel wat nou nie verhoed dat hy verder kan gaan. Hy het die wedstryd heel tyd getrek sy kant toe. Nou bring jy iemand anders op. Het jy versekering dat hy persoon wat jy opbring, gaan die wedstryd kan van jy het Ek hoor wat aan die jy sê. ander kant, kom ons sê vir 'n Jacqueline Jansen wat heeltyd die game sy kant toe vat. Fenomenale speler. Nou het jy Banies wat ding het en dit hang in die balans. Nou moet jy verandering opbring. Gaan jy dan? As, Ek weet by Saldanha, hulle manne speel. Okay, Safkol het ook die paastoernooi gaan speel. En jy leer om op daai level te speel. Dit is 'n massiewe stage Dit is waar jy dit is definitief op 'n, hy is 'n ander vlak van, die tempo is baie hoog. Die manne gaan weer Gold Cup speel. Dit gaan alles bydra. Jou injectors, jou bomb squad, whatever jy het noem, substitutes, replacements, reserves, gaan hy manne op hy. Het jy die manne genoeg van die groot exposure gegee om daar te kan speel? Dit gaan niks help jy het diepte. Maar jy kan nie En jy het die groot groep spelers. Maar nie weet almal jy, in hy om te manage of, ja. Nee, maar die manne onthou, ons moet terugkom na Pike se vraag toe ook, né? Ek sal vir Pike sy antwoord gee later. Uit die Rosie, die Tanna gaan lok die naweek my nou. Oh, dit gaan 'n rille Weet jy wees. wat? Amakaar. Maar ek gaan dit nie sê nie. Ek het dit vir jou genoem. Né? Ek gaan dit sê in die voorskou. Daar gaan ek dit sê. Daar gaan ek dit aanhou. Wanneer gaat jy aan ons gas nooi? Ah, okay. En hier beantwoord die voorsitter my vraag. Dimitri Jacobs. Goeienaand, hoof, daai kant. Hy sê die verskil wat julle moet onthou, en ek sal dit in ag neem. Baie dankie vir dit. Ons het players ingebring wie champions gewen het. Wie top 12 ken. So dit is daar. Die manne kan, hy verseker dat die manne weet wat dit is om finals te speel. Manne weet wat dit is om onder druk te perform. Dat is die manne wat nou net en net so ons kom by dit nou. Ai. So werk dit in die media wêreld ook, né? Maar ons kom nou aan. Ja, Ons kom nou daar. Alles gaat gekom daar. Die manne weet wat dit is om daar te perform. Dalk was daar iemand voor my het in 'n span ingekom as 'n youngster en daar was iemand om hom te guide. Dis 'n bietjie anders hier by ons. Hier was nie iemand om vir ons te guide toe ons. Hier was nie 'n pad om te loop nie. Ons is Ons besig, loop die pad. ons is besig om die pad te loop, maar ons is besig die pad te maak. Kan ek gou 'n paar mense goeienaand sê? Goeienaand, You know what I Kelsey, Alipa daarvan skrik vir niks. DK Papier en Saint Miller, leier, beste commentators, goeie job naweek na naweek. Boland Rugby Bo en goeienaand, Amelia Potts en AJ Gillian. Weet Baie jy wie welkom. is Amelia Potts? Nee. Chester Benjamin se meisie. Laat ek tog net die vrou groet. Goeienaand, Amelia Potts. Goeienaand, Saint My Safkol weet wat hulle weet. Hier kom 'n ding, Saffies Bo. Julle, dit gaan interessant wees. Waar is ons gas? Sy Ja, ons daar? het 'n gas, 'n spesiale gas. Ons is op die topic. Aangesien ons op die Ons is topic op die topic. Ons is op die En ja, hier is, sien ek nou Elroy Plaatjies wat nou sê naand manne hier uit die kampioene se dorp, Uitsa? Villiersdorp. Uitsa, Ja, uitsa, weer uitsa. eens baie geluk, Elroy, daar met die oorwinning, die groot oorwinning en dan ook die wen van die streektitel. Maar ons gas vanaand, Trawe, ons het so bietjie aan dit geraak. Ons het so bietjie aan my geraak. Ek gaan nou kom, David gou 'n vraag hierso. Het jy 'n vraag? David 'n vraag. Ah. Ons het so bietjie nou aan dit geraak. En dan ons gas as iemand wat vir ons baie meer kan duidelikheid gee oor dit waar ons nou gepraat het. Livestreaming, die spasie wat betree is. Daar was niemand wat dit voor ons gedoen het nie. Absoluut. Maar ons gas vanaand is Niemand anders as Mr. Superglue. Hy, dit is van die mense wat altyd agter die kameras is. Terwyl as hulle moet voor die kameras, dan is hulle Ja, dit is waar, Maar nee. kan ek gou net goeienaand, die groot uister daar al die pad uit Wellington, vanaf Roses, Heinko Jacobs, Chesney Newman, John Lee Noble en Ricardo Campus. Hey, die man is in. Die man is Ja, in. dit gaan dik. Jaden Hendricks en dan Duffy se vraag is, hy vra: "Wie van julle is die naweek by my in die bos vir die laaste een?" Die Duff. Ek gaan nie nou die geheim verklap nie, maar een van ons kom. Goeienaand ook Karen Maree, Monrey, Voigt en Matt Lambert van Hillcrest United. Hi, welkom. 'n Goeienaand. Hi julle. Naand, naand julle. Goeienaand Romeo, ons producer. Ek voor jy die my mense, voor ek jou 'n kans gaan gee om die mense te groet. Goeienaand. Wat julle Liam Adams Alipad uit Mamre is daar mense by jou trawe. Voor ek. Een, ja. Popster VP, Nancy guys, Ravis is in die huis. Hy ding maak van self so, sien jy. Ja. En goeienaand meneer Johannes Lewis. Is hy in? Nee, hy is hier ook. Hy was hier by my. Meneer Johannes Lewis wil weet wie het laas week die telling voorspel 25-23, dat sal ek wees. Dit was nou nie presies so nie, baie naby en ja, hy sê dit baie naby. Maar gekom by die man se diep in my 25 is bankie. 25 33. 33. 25 33. Ja, maar ek het gesê 17 23. Wat? Sout vir Kubini. Salig. Kom ons praat sommer met my. Ja, goeienaand Romeo. Baie welkom hier by ons hier by Na die Naweek. Lekker om vir jou op ons sout te hê. Hoe voel dit om hier te wees? Strong statements, strong statements. Nancy julle, Nancy, Nancy, Nancy en al die kykers wat ingeskakel is. Weer eens 'n groot voorreg om vanaand saam met julle hier te wees. Is altyd maar net 'n lekker tyd hier so op Na die Naweek. Ek het nou vir Evans ook 'n comment gelees wat sê julle maak elke maandag, julle maak 'n maandag. Ja, So, nee. Dat is maar net 'n plesier om elke maandag te kan inskakel. En jammer vir die ongerief, ons het ongelukkig gewag vir load shedding. Ons generator is op die oomblik buite werking en ons moes toe wag vir load shedding om hom verby te kom. Dis wat ons nog 'n bietjie laat begin het, maar jammer nog vir die ongerief vir daai. Maar weer eens 'n voorreg om hier te wees, man. Romeo, uit die Roosje naand. Daar uit Bredasdorp uit. Nancy, Nancy. Ja, sê toch graag vir ons producer Naand. Goeienaand Lebo Lecheba, Gerard Esterhuizen, meneer Jeff van Brentjies uit die Weskus, Skeepers Harold en John Wayne Fortuin wil weet wie gaan die naweek Die man drink Safkol maar en my koffie Rangers. op, jong. Ja. Oh, sorry, ons het nog nie vir jou koffie nie. Ons gee nie gewoonlik vir ons gaste koffie nie, is vir huiskinders. Denzel Newman, goeienaand, hy het die Anderson. Ja, vir die wat nog nie weet nie, Romeo is die hoof agter alles. Hy is die persoon wat gewoonlik seker maak alles is gereed vir ons en soos vanaand ook, as hy die persoon na my wat die hardste gestres het, dat ons laat gaan begin. Maar alles maak hy moontlik. Maar Romeo, livestreaming het, soos ons almal weet, skielik net ingekom en stadig begin. Ek weet ons het begin by een wedstryd 'n naweek, maar deesdae doen ons 6 tot 7 wedstryde op 'n naweek. Daar kan sekerlik nie net opgedaag word en knoppies word gedruk en daar gaan ons nie. Ja, McNeil, ek stem saam met jou. Ons kan nou nie net dit gaan doen nie en dan 10-10 gaan dit dan heeltemal net 'n flop wees. Maar ek dink wat jy miskien verkeerd sê is dat ja, ek kyk dit alles uitgesorteer is vir die naweek, maar ek wil toch net voordat ek begin, die span ook bedank wat agter die skerms werk, wat elke naweek ek sal uit die pad uit gaan, of het nou stormreën is, of Ja, het ek nou sien winde is. Sien hoe wys hulle nou hulle hande agterop. Yes, daai is soos ek. Yes. Pleintjie aan Maar hulle, ja. toch net dankie sê vir hulle ook vir hulle harde werk agter die skerms. Maar bygevoeg by dit, ongelukkig is dit nou net so dat alles moet vooraf gereël word en ook beplan word vir 'n naweek om vlot te verloop. En huidiglik, hierdie naweek wat verby is, het ons vir die eerste keer vanaf die bestaan, het ons 7 wedstryde gedoen. Pleintjie aan die span vir die deurkom met die groot aanvraag, as ek maar so kan sê. Maar van ons kant af, ek sien hoe die mense ook naweke altyd byvoeg dat ons moet daar wees, ons moet daar wees. Maar dit is nie altyd dat ons net besluit ons wil by 'n wedstryd wees nie. Ons sal uit ons pad uit gaan, ons vra vir 'n klub of hulle bereid sal wees om te wil stream. Baie gevalle, en ek moet sê baie gevalle, is dit ook dat klubs nie die finansies het daarvoor nie en ons gaan dan uit ons pad uit om in 'n mate die wedstryd te borg vir hulle. En ek dink in baie sens is dit 'n bietjie van 'n uit ons sak uit, maar ons doen dit altyd vir die liefde van wat ons doen en ook vir die liefde wat die kykers het vir die rugby. Ons doen dit vir een en elk van julle. So ek dink van my kant af, om die vraag te beantwoord, McNeil, dat ons probeer altyd ons bes om oral te wees waar julle ons soek, maar dit is nog net so dat ons kan nie altyd net gaan opdaag nie. Ons moet ook maar net die nodige toestemming kry daarvoor. Ja. Hy was nou omtrent 'n mond vol, maar baie dankie vir die ingeligte. Travé, net voor jy gou mee gooi met die volgende vraag. As meneer Warnie sit net rustig. Goeienaand, Dean Fischer daar van Rivier, Marcelo Jumat van Claremont en dan ek dink die vraag vra PJ Bestig vir jou. Hoekom het jy nie vanaand vir Eddie genooi nie? Jy is mos die persoon verantwoordelik vir die gaste nooi. Hoekom het jy nie vir Eddie genooi nie? Op plaas is 'n woorde voor vandag. Dis al wat ek gaan sê. Ek wil dit nou amper nie eens beantwoord het nie, maar ek sal vlugtig sê dat dit was in ons gedagtes dat ons sou baie graag vir Eddie en vir Plasie op wil gehad het vandag. Maar toe kom daar nou net toevallig 'n post deur wat sê dat almal wat op na die naweek is, val vas in Safco. So toe het ons gedink, okay, kom ons los dit maar. As ons nog gaan vra, gaan die gaste sê nee, hulle gaan nie kom nie, want hulle gaan verloor dan die naweek. Maar dit is nie so nie. Maar, Bredasdorp Rangers het vir Grabouw gaan wen toe hulle op die show was en hulle het vir Safco gekoop. Yes. En Safco self was ook op die show En gewees. So, Ons laat kan ons sê dit dit is nie waar laat ons nie. net vir Plasie sê, laat Plasie Ons moet dit Maar ons ons moet probeer dit te bewaar, het ons maar gedink kom ons nooi nie een van hulle hierdie Ons moet naweek dit uit en ek dink ek Maar ek gaan vir julle sê wat is die waarheid. Bester sê dit nou, maar hy is die einste persoon wat gesê wat ek dink is vir Tikkie September. Gaan wie sit wat onthou jy wat het met Hoston gebeur hier op Caledon? En hulle het aangegaan later in die jaar om dieselfde te doen wat laas jaar gebeur het, so ek weet nie waar uit watter bottleneck sy plaas het daai nie. Tiama Abraham, naand is Theo Wayne van Hemlet is ingeskakel. Crystal Oktober, Nancy Manne, Davie is ingeskakel, Nancy Manne. Romeo, en dan het ek vir jou 'n vraagie. Ons is nou hier by die livestream, ons weet ons is nou 'n gevaarlike topic wat ons nou moet aanhaal, maar onthou, ek moet vir julle iets sê, né? Ja. Van wat waar is in verband met daai wanneer iemand verloor en so. Dat is soos Eddie Rose was laas jaar. Eddie Rose se voorspellings laas jaar was almal verkeerd. As hy gesê het sy wen, dan verloor sy. Ja, ek het nie daai gesê nie. Een van in die top 14 van Universal, so Bonnie van Ja, maar die jaar, hy het 'n tegniek die jaar, so ons moet luister wat hy man sê. Okay. Man weet wat hy weet, joh. Ja, hy weet wat hy weet. Romeo, elke veld is uniek. Elke veld het sy eie uitdagings wanneer daar gelivestream word. Kan jy vir ons 'n paar goed noem? Watter uitdagings is daar wanneer die span aankom daar by 'n spesifieke veld? Ja, trouwens. As ons nou praat van uitdagings, dan kyk ons nou natuurlik van ons kyk na die signal. Signal is, ek dink die manne van Hardekool het dit gisterand aangeraak. Ek dink is hy gee wat dit genoem het dat signal is 'n livestreamer se, sal maar sê, se hoop. As 'n livestreamer byvoorbeeld by veld kom en hy het heel reg deur die games constant signal, dan sal dit tipe van 'n wonderwerk wees wat plaasvind. Maar die ups en die downs is daar. Maar wat ons ook kan byvoeg, is dat jy het die probleme altyd. Ek dink ek raak nou eintlik aan wat gisterand gesê was. Jy het jou scaffolding wat 'n probleem kan wees. Jy het self jou rekenaars, jou equipment self is altyd 'n kopseer, want tegnologie is 'n ding wat by die huis sal hy werk. Maar kom jy net op by veld, dan sal hy nou net vir jou sê nie vandag nie. Soos my Ja, tegnologie is baie onvoorspelbaar, maar ons probeer altyd ons beste om daardie constant versekering te hê met ons equipment dat dit net vlot sal verloop, maar die geval sal daar wees dat dit nie altyd 100% sal wees nie. En dan is dit nou net Ons moet voorsorgmaatreëls tref waarvoor, maar in daardie sekere gevalle is dit net jou hande is afgekap. Jy kan nog net niks doen nie. En daarvoor wil ek 'n pleintjie gee aan al die streamers daar buite wat naweek na naweek uitgaan om actually 'n sukses te maak van wat 'n baie moeilike saak is. Maar die manne, een en elk, die manne en die vroue wat ook stream, hulle doen verskriklik goed in dit wat hulle doen. Ek wil eintlik daai ook aanraak, Romeo, vir baie kykers daar buite. Lyk dit vir die mense is maklik om te kritiseer. Dit is maklik om te sê die stream is swak, die dat, wat gaan aan? Wie is die ou wat hier praat? Waar is die kameraman? Hoekom volg nie? Maar watter uitdagings, die mense weet nie regtig watter uitdagings daar is vir die livestreamings nie. So dis maklik om te kritiseer enige en dis vir ek moet ons almal die breë lang amper sê breë lange been. Almal ons streamers wat ons ken is Klap Rugby Live, harde kole, NH Sports, wie is daar nog? Daar's nog ouens. Ek dink IDG is ook IDG. Dis ouens wat hulle tyd offer. En self wat nou bykom ook Matsikama Club Rugby Live. Die manne doen verskriklike goeie werk daar in die Noordweste. En ons was ook Hugenote Media. Die Genote Media ook. Ja. McNeil, en ek dink dis ouens wat hulle doen hulle prep en hulle gaan veld toe. Hulle weet nie wat op hulle wag nie. En dan doen hulle wat hulle kan doen. Maar dan is altyd iemand wat 'n negatiewe comment sal gee oor Ja, of altyd. 'n negatiewe beeld sal gee. So ek dink dat mense moet 'n bietjie empathy hê. Hulle verstaan. So ja, daai is die regte woord. Sit jouself in my skoene. Verstaan? Yes. Kom Nee, sit, moenie kykie, sit jouself kom in my sit, skoene. Kom sit jouself. Want dit is nog net so Jy sien eenvoudig baie soos snaakse dat. Baie comments. Mense het net 'n gedagte dat die commentator kom net sy mic en die kamerapersoon kom net met sy kamera, maar dis nie al wat gebeur nie. Haast en by nie. Alles moet saamwerk as 'n unit. En dit is wat dit altyd moeilik maak, want dit is nie altyd die versekering daar dat dit alles net saam gaan werk nie. Maar die manne daar buite, hulle doen 'n baie goeie werk, soos jy gesê het. Natuurlik. Gepraat van al die manne wat daar buite is, dis iets waarop ons laas jaar uitgemis het en saam met ons ander kollegas. Die seisoen is weer besig om na 'n einde toe te loop en met dit kom die groot kompetisie, die top 12. Verlede jaar het ons een wedstryd in krisistyd 'n setup gedoen. Gewys Was krisistyd. letterlik gewys wat ons kan doen. Smooth, geen signalprobleme uiteindelik gehad nie. En alles is net seepglad verloop, maar dit was ongelukkig nie die een wedstryd wat ons hanteer het in die top 12. Wat is die aspirasies vir die jaar? Anne, ek wil tog net byvoeg, ek weet nie of julle dit weet nie, maar ons het vir SABC Sport actually gehelp en ek het nog geen bedankingsbrief van hulle kant af gekry nie, maar ons kyk maar nog uit vir Ek daai. het iets gesien in die koerant dat hulle stukkie uit die, maar daar was nêrens. Maar die levels wat daar net is, man. Ons het vir SABC Sport gehelp. Maar om jou vraag te beantwoord, McNeil, ek dink wat laas jaar basies gebeur het, is ons het in 'n mate buite beheer van die rolspelers wat nou dit baie graag anders sou wou hê, sal ek sê ons is basies onder die bus gegooi in terme van die uitsendings van die top 12. Maar ek weet die probeer en die effort was daar om ons almal on board te kry. Maar wat ek wil byvoeg, is dat ons aspirasie vir hierdie jaar is plain en simpel net dat ons het ons voorberei om deel te wees van die top 12 en as dit so kom, sal dit net 'n voorreg wees vir ons as NH Sports TV. Maar wat ek kan sê, is ons is gereed vir dit. Ek dink nou byvoorbeeld ons het nou 'n bietjie laas jaar, nadat ons nou die een wedstryd gedoen het en ons die volgende paar weke nou nooit gefokus het op die top 14 en top 18, en ons motto was basies net, ja, ons het nou nie die top 12 gekry nie, maar wat ons wel gekry het, is die geleentheid om te leer om volgende jaar dit te kan doen. En ek dink ons kan verseker wees dat ons het baie geleer en soos die jaar aangegaan het, het ons net beter en beter geraak. En die span het net profoundly net gegroei in dit wat hulle doen. So ons aspirasie, so maklik as wat ek dit kan sê, is ons is hier om deel te wees van die top 12 hierdie jaar. En ons is hier om saam met ons medestreamers dit 'n sukses te maak. Yes. Net so terloops gesê, Trawe, die top 12 is 6 games op 'n Saterdag. Ons is al reeds by 7. Sjoe. En nog net so, maar Nee, man, ah, daar is nie net Hou hom ons net nie. daar. Tussen Okay, ons jy gee sê ook tussen ons Thanks, guys. Hardekole, Club Rugby en Hugenote hulle, tussen al die Tussen almal die streamers. Tussen al die media companies kan die top 12, 14 en 18 gedek word. So ek dink ek challenge vanaand Boland. Ja, jy Gebruik vir Julle ons. julle maak Nee. vure in die brand wat ons al moet doodslaan. Ons president het gesê, "Kom pad toe. Kom pad toe." Kom pad toe." En ons wys in die pad. Ons streamers in die Boland. Ons eie mense. Ons eie mense. Wys ons staan Eie in die mense. pad. En ons staan ons man. Dit is Ons sal 'n sukses maak van die ding in die Boland. Top 12, 14 en 18 verdeel onder al die companies. Absoluut. Absoluut. McNeil, en dan ook, nee, daar's mense wat dink dat die stream of dat gaan oor die geld. Dit gaan nie oor die geld nie, né? Dit gaan nie oor die geld nie. Is daar geld Kyk, betrokke? Laat jy Obviously ja. Ongelukkig is dit net so dat geld betrokke is. Maar wat ek wil byvoeg is dat wat ons doen in terme van finansies is, ek sal maar sê, minimaal. Op 'n naweek sal ons miskien vir 'n klub vra, kom dek net ons petroluitgawe en dan kom doen ons die wedstryd vir julle. En YouTube fondse is daar, ons kry miskien viewership fondse, maar op 'n gegewe wedstryd van byvoorbeeld sal sê 5 tot 10.000 views, sal ons maksimum miskien 100 of 200 rand uitmaak. So wat is dit in terme van 'n kamera wat jy moet gaan koop wat plus minus 20.000 rand gaan wees? Maar ons probeer altyd ons ywerheid hou. Ons probeer altyd brood en melk op die tafel hou van die wat vir ons help in die proses en daardeur help ons altyd ook om net 'n bietjie weg te sit sodat ons net die volgende keer as 'n kabel breek net daardie finansies het om dit weer te cover. Maar in livestreaming, daar is definitief nie geld wat jy nou sal sê dat jy kan nou op vakansie gaan nie. As ek miskien die antwoord so kan gee. Okay, en net soos tans skielik en dit het skielik gebeur. Ek kan onthou toe ons gekom het by twee, drie wedstryde is in een streek en net die Overberg streek en skielik toe ek my oë uit vir toe sit in vyf van die ses streke. Skielik. En wat is die verskil tussen 2022 en 2023? Ja, ek sal sê dat 2022, wat ek kan byvoeg is wat altyd vir ons, ek wil nie sê 'n stapie voor sit nie, maar wat vir ons altyd ons motivering is, is dat ons het 'n visie vir elke jaar wat ons uitsit. En ek dink die visie vir 2022 was basies net eenvoudig. Kom ons kry net ons naam in die gesprekke. Want in baie gevalle is dit dat ons sê, okay, ons wil daar kan ons daardie wedstryd vir julle kom uitsaai. Dan vra die mense, maar wie is julle? Ons weet nie van julle nie. En ek dink teen die einde van 2022, die geleentheid wat ons gehad het om self die top 14 finaal te gedoen het tussen Riviersonderend en Bonnieville Bonnieville Bluebirds. Bonnieville Bluebirds, yes. Daardie in 'n mate daardie eintlik vir ons op die map gesit, as ek maar so kan sê, dat ek en Damien het nog 2 weke of 2, 3 weke daarna in die Kaap gaan ry en hierdie een man sien toe op ons deure dat Nissen Holdings en hy vra vir ons, "As julle nie daardie mense wat die wedstryd uitgesaai het nie?" En dis ons like, julle bly in die Kaap, julle is nie veronderstel om ons te ken nie, maar dit is net bewys dat deurdat die visie wat ons gehad het om net onsself in die gesprekke te kry, het vir ons geweeg in 2022, en 2023 se visie was net eenvoudig. Ons het ons gevestig, as ek so kan sê, in die Overberg. Ons het baie verhoudings opgebou met die klubs in die Overberg en ons op 'n daaglikse basis is in baie mate in kontak met een en elk van hulle. En vir 2023 was het net plain en simpel, kom ons kyk net of ons in die ander streke ook daardie verhoudings 'n bietjie kan opkry. Nie om die streek oor te vat nie, dit is Ek wil net byvoeg dat ons is nie in kompetisie met enigiemand daar buite nie, maar ons is net daar om te help waar dit ons nodig is, waar die uitroep is, daar is ons om te help. So ek dink my antwoord is te lank, né? Nee, ek het nooit geweet jy kan so baie praat nie. Terwyl voor ons gaan kom by die laaste vraag, wil ek gewoon net, hier is nog altyd mense wat ek moet groet. Goeienaand. Ja. Slaap die mense die in die nag? Santiago van der Ven daar van die Baai sê dis Saldanha Bay, Vredenburg Derby Saterdag. Ons moet daar uitkom, sê sy. Terry Lucas, Quentin Fortuin, Olivia Spandiel en Dimitri Jacob sê Eddie of Eddie nou daar, hy bedoel seker nou hier is of nie. Hy's val sal hy val. Grant Cohen, Grant Cohen is hier so Trawe. Hy sê hy gaan met Daniel se tiere vir die, dis seker vir die naweek. En Greg Jonas wat daar ook so uit die se geheime wapen los. Goeienaand Katrina Boys, is my auntie daai. En Z King wil weet met wie gaan, op wie gaan ek my bed plaas. Ek sit gelukkig is dit nie 'n bed. Ek gaan nie met my geld speel nie, nog nooit. Saffies up of die tiere. En Keith Smith sê wil weet wat gaan aan hier in die Overberg. Het lyk asof Claremont as Safcol of Worcester die titel gaan vat. Dit lyk nou meer na Safcol. En dan Dimitri, dit lyk asof Dimitri en Grant Cohen vanaand aan mekaar is. Goeienaand Wyden Herder, en ja, die gesprek gaan net aan tussen Dimitri en Grant Cohen. En dit gaan nogals dik aan die so, hoor. Dit gaan dik. Gaat dit dik, hè? Goeienaand ook Aaron Leroux. Aaron, baie dankie vir daai. Aaron Is sê nie nog mense by my nie. Nasa Holdings, good job. Ek wil gewoon net kyk. Ja, Romeo, ek het nog 'n vraag. Ek wag maar net vir my Neil tot hy nog klaar is. Ek wil gewoon net vir julle sê dat die kompetisie gaan herskryf word as gevolg van, kyk, as die speaker praat, praat hy nie namens homself nie, maar hy praat namens 'n kollektief. So hulle sê die kompetisie gaan word die top 13. Oh, met daai wildcard. Ja. Ek het gesien van daai. En dis klaar gelag, dit is klaar besluit. Smart, smart. Klaar gelag, mense, welkom in die top 13. En Romeo? Ek dink hierdie is 'n grap. Chesney Newman wil weet wie gaan nou Grabouw en Genaal stream. Too soon. Too soon. Ai, Trevor. Yeah. Okay. We see you. We see you. Ons los dit daar. Ons los dit daar. Hy is soos 'n forward pass dat hy forward is. Julle, ter afsluiting, die tyd Nee, het ek het nou nog baie een vraag. ver gevorder, maar ek wil toch net byvoeg vanaf ons by Nissan Holdings af. Alle sterkte ook aan Genaal vir hierdie uitdaging waarmee hulle sit. Ek dink dis iets wat ons nie wil sien in ons sportgemeenskap nie, dat 'n gemeenskap wil opstaan teenoor die skeidsregters en basies die bestuur nou in 'n baie moeilike situasie sit. En ek dra kennis dat hulle nou besig is met die hofsaak om hulle self te verdedig in wat gebeur het. Ek dink net dat dit is ongelukkig buite die bestuur se beheer wat gebeur het, maar wat ons kan byvoeg is ons streamers was daar en hulle kan bevestig dat hulle het hulle beste probeer om hierdie proses basies te vermy. Maar van ons kant af net alle sterkte vir julle ook en ons hoop net dat die beste, hoe sal 'n mens sê, die beste sal geskied. Dat dit vir beide partye 'n goeie uitkoms sal wees. Dat het, yes, Ja, dat het nog nie 'n optog veroorsaak in die top 12 nie, verstaan? Yes. So, Wag, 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 wag. McNeil? Dimitri Jacobs het nou vir Chesney beantwoord op haar vraag wie gaan die game stream. Hy sê die Tokolosies. Het gaat ook hier so in. Hier is hy uit die huis weer. Dimitri kom vir jou. Dimitri kom vir jou. En, Oh. Gaan daar genoeg parking wees die naweek? Kabamba wat Is wat Kabamba uitsteek. Hy het uitgesteek. Sy eerste woorde: "Geluk Dimitri." Ek gaan nou nie hy woord sê nie. En ek kan ook nie Nee. Die mense kan maar self lees. Baie baie dankie Romeo dat. Oh, wow, nee. Romeo, laaste vraagie. Goed, wat, Romeo, laaste vraagie. Voor jy dankie sê. Oh. Wat kan ons die naweek verwag op NH Sports TV? Dis mos nou vir my op die spot sit. Sê vir net Ek dink gehalte. Streamers, streamings. Ek dink kom ons doen dit. Kom ons gaan deur die voorskou. En dan soos julle deur gaan, sal ek vir julle sê watter wedstryd ons In die Noordweste val ek in die deur met Delicious en Citrusdal, die twee spanne wat verlede jaar Noordweste verteenwoordig het in die top 12. Nie so goed gevaar nie, maar hulle twee vat mekaar die jaar en ek dink Eagles is in die run vir een van daai twee plekke en hard op pad top 12 toe. In die Swartland is dit Darling wat sy greep gaan stewig, 'n geleentheid gaan het om sy greep stewig te kan trek om daai top 12 plek en die streektitel in die Swartland, en ek gaan Breë Langeberg ook doen, Trawe. Oh, sorry, ek het nou actually gou weggeval hier in die comments, want dit gaan nou baie dikkie. Dit gaan, dit gaan. Wat ek kan byvoeg, 'n definitiewe grootte wat te wagte afkom op Riebeek Wes. Riebeek United wat vir Good Hopes aanpak daar. Ons is definitief daar in die Swartland. Okay, en in die Breë Langeberg, hey, Montetjie Villages, Robertson Town. Maar die een wat vir my uitstaan is Young Hamiltons en Bluebirds. Ek dink dit is nog altyd Daar is 2 en 3. 2 en 3. Daar is 2 en 3. Daar, Hy is interessant. So dit gaan net nog 'n nagmerrie wees. En dan in die Weskus, Trawe, dis my laaste en ek beloof, is dat die derby, ek moet gaan met die derby, Vredenburg en Saldanha Bay. Dat as om stempel af te druk, Saldanha in die run weer vir die streektitel voorlopig. En ek dink Saldanha kom van 'n baie goeie wedstryd af. So dit dink is te wagte dat dit 'n wedstryd gaan wees om te wil kyk, hoor. Ja. Ja? En die eerste poging om ons daar te kry is klaar aangewend in die comments waar dit nog altyd dik gaan. Trawe, wat sentraal? In 'n mate wil ek net byvoeg by Santo van der Vent. Ek stem heeltemal saam daar met jou tweede laaste comment. Ek gaan dit maar nie noem nie, maar ek sal maar net daai sê. Ja. Grote daar, Hamlet en Roses. Grote, grote. Definitief. Definitief. Bella was daar wat ook tuis speel daar teen Temperance. So ons kyk Tempies. maar wat daar gaan gebeur. Maar 'n span wat ons uitgelaat het in die resultate vroeër, McNeil, is Newtons. Daai manne het vir hierdie geslaan die naweek, hoor. Hulle het vir Hillcrest gewen. Ek gaan ongelukkig hier stryd moet gaan vir Newtons vir die 5. Ja, hulle Newtons is bittig. O, jene, hulle is gevaarlik. Ah, ja, hulle Ek praat onder korreksie, maar stampie groot. as ek reg kyk, dan staan Newtons nog 'n kans om top 12 toe te gaan. Dan nie? Hulle is Ah, Romeo hulle Boys is doen baie goed as close agter wie lê tweede? Agter, ek dink is Bella Roses? Vista. Ja, ek dink Roses lê eerste en Bella Vista. Ah, Hillcrest lê eerste. Hillcrest. Hulle nee, Ja, Nou, Hillcrest lê eerste. Gaan kyk, ja. Hulle het verloor teen Ja, sal Nou, die log moet nou. opkry. Hulle Kyk, het die ons map, nie kan nie hulle by my nak kyk nie, man. die Ook is beweeg. Ja. In die Overberg, die wedstryd van die naweek is los aan die Safcol Rangers en dis dat. Maar een wat ek ook sal wil dophou, waar ek sal wil wees, is Hawston Black Leaves. Black Leaves baie om te speel van hulle se trotse klub. Maar sy kry 'n seergemaakte Hawston. Ja. Ek wil net iets kyk. Ek wil net iets kyk. Het ons klaar gesê met wie gaan ons? Wat? Nee? Safcol Bredasdorp. Ek sal daai ene doen. Ek sal daai ene doen. Ek wil net iets kyk of dit so is. Okay. Ja. Vir die afgelope tyd wat ek teen Safcol gegaan het, het Safcol aan mekaar gewen. En dan gaan ek teen Bredasdorp, dan wen Bredasdorp. Hier. Okay. Gaan maar met die draw. Nee, ek wil dit op die proef stel. Ek wil kyk of ek in hy curse geval het van uit die roos. Oh, sê De prediction. Ek gaan met Safcol met 5. Meer as 5. Meer as 5. Okay, ek dat Meer as dat 5 punte. Ja. Dat was my ding is ook dat ek gaan met Safcol. Safcol, dat gaan weer oor wie wil dit die meeste hê. En Safcol kan met die wedstryd, met die wen, kan ons finaal vir hulle. Dimitri sê nee, bly by die vierde. Nee, maar ek dink met die ene gaan Safcol kan sê ons is die streekkampioene. So ek dink hulle gaan dat Clyde die pad uit wil kry. Die top 12 spot clean, dat alles uit die pad uit kry. En dan Julle, ek dink dit van die is manne die rus. wedstryd van die naweek. Dit is definitief die Dat is wedstryd van die die naweek. wedstryd Maar van die manne, ek wil net vir julle byvoeg dat ons moet in ag neem dat Bredasdorp het die minste punte afgestaan in die Overberg vir hierdie jaar. So om deur hulle defense te gaan Daai is hoekom ek sê, ons kyk maar wat gebeur. vanaf Hawston se wedstryd af, ons moet in ag neem dat die manne 'n bietjie uitgeput gaan wees hierdie naweek na 'n swaar gevegte wedstryd en teen 'n span Hy met man 'n het 'n baie goeie goeie punt. defense. Daai man het 'n goeie punt. Hy Daai man het 'n Miskien goeie moet ons punt. hom baie meer inbring. Meer inbring. Maar soos So ons jy ook wat jy nou wil eintlik het sê is Safcol die diepte. So jy wil eintlik nou sê Bredasdorp Rangers 5 punte, 5 bonus? Kyk, Bereik, daar by omdat huis? ek nog moet reël vir die wedstryde, gaan ek maar met die draw. Wat 'n wegkruipertjie goed is dit? Veilig, hy man speel veilig, man. Nee, dis wegkruip. Hy man speel veilig. Maar okay, ek wil ook nog sê dat ons het gehoor dat Safcol het die diepte en dis volwasse manne, die manne weet hoe om, die manne het big match temperance. Ja, dis die woord. Ja, hy is jou spotter. Sout! Sout! Safcol het die diepte. Bredasdorp ook nuwe manne ingebring of hulle nou al in die system is en bekend is met hoe dinge daar werk, weet ek nie, maar Safcol se manne wel. So dit is definitief 'n Dit gaan 'n interessant wees, naalbyt, hoor. haarbyt, haartrek, kopstamp. En regstreeks op NH Sports TV. En regstreeks op NH Sports TV. Dit is uit nêrens anders, regstreeks op NH Sports TV. Kykie, weet jy wat doen het? Safcol, Bredasdorp Rangers. Weet jy wat doen het aan AD Rose? As ek teen hy man gaan. Ek weet nie, daar's iets wat ontplof in hy man in. Dan sien hy man daar in die kamp iets moet gebeur. Oh, goeienaand. Bernard Williams en Zandre Kibedio. Zandre is besig met voorspellings hierso. Zani, Zani. Safcol 17 Bredasdorp, ag, Safcol 19, Bredasdorp 17. Kyk jy, vra vir hom, wat dink hy wat gaan daar? Ek wil nie daai game van Zani voorspel nie, van Zani. Hy is onvoorspelbaar na die naweek wat Ek gebeur het gehoor hy het baie frustrasies om uit te haal. Die So. voorsittertjie praat met ons, maar Trawe Duffy sê dat ons albei kom deur Bos toe vir die Hawston Black Leaves game en ek het 'n Hawston trui aan apparently en sy 'n Black Leaves trui. En dan het Duffy seker ook die Hawston trui aan. Okay, ons gaan verder met die ding volgende week. Dit is amptelike nuus. Romeo sal weer volgende week langs my sit hier op die bank en ons gaan verder gesels oor wat hier gebeur het. Maar Trawe, het was lekker om vanaand weer saam met jou hier te wees. Altyd groot pret, altyd lekker om die kykers in die comments te hê. Baie dankie dat julle dit altyd vir ons lekker maak. Ons Ek moet die sê. die interaksie is altyd lieflik. Trawe. Reyno Diederik sê, julle het geen idee wie Rangers is nie. Julle sal Saterdag uitvind. Hulle sal Saterdag uitvind. Maar Ek dit is check maar nou te hoor, man, het so sê. Ja! Met hy tear sound. Ja, met hy tear sound. Soos hy ouens hoop geskreeu net het vandag op hy video op Facebook. Ek hoop nou net hy het sy foon nou stukkend gedruk om hy boodskap te. Hier kom dit nou, hier kom Rangers se mense nou. Ek sê vir jou. Nee, Hier sit nee, nou ons gaan nou, ons gaan nou, eindig, ons het gaan is nou, ons baie gaan nou. laat. Ons gaan nou, ja, ons het ongelukkig bietjie laat begin weens beerdkrag, maar baie dankie dat u steeds ingeskakel is. Soos altyd het ons die tyd saam met u geniet. Laaste, Dimitri en Eddie Rose, sterkte en mag die beste span wen. Yes, aan al die teams wat uitgaan draf, May the best win, man. draf uit. Draf uit. Met jou trui in jou of met jou trui aan, dan sê ek met jou trui in jou hand en maak jou klub en jou dorp trots aan Saldanha in die derby. En almal weer derby speel. Hulle sê ons moet net kyk na daai veld se lyn. Ek het gewonder wanneer gaan iemand die kom, lyn, ek het dit die gesien. lyn, Demetrius moet net kyk na die lyn, hè. Die lyn, die halflyn, dat dit straight is Saterdag. Hulle staan stil vir iemand 'n stuk veld, maar dis vir die laaste keer wat ek dit gaan sê. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Tot volgende week. Hopelik regte tyd 7 uur. Ek dink net te laastens, ek dink vir hierdie week net moet ons maar nie sê Saffies appie. Ons hou maar net by Saffies, né? Maar eindig maar af. Baie Theodor. dankie dat jy ingeskakel. Jy Theodor, jy power, né? Wie gaan ons verteenwoordig in die top 12? Pike se vraag. Goeie vraag. Pikes. Daai twee spanne speel die naweek teen mekaar. Okay, so die Safcool Rangers. Ja. Hy het Austin by die huis gelos. Ek dink die mense is nou tevrede met dit nie. Maar baie dankie vir die laaste keer dat jy ingeskakel Ek het niks gesê nie. Van ons Sy het af mos hier nou uit die hy gesê. ateljee, sê ons goeienaand en rugby groete. Ek het niks gesê nie. Saffies up. In you.